Vrienden, baie hartelijk welkom. Ek wil speciaal welkom sê, daar is mense wat ouers wat kindjie ten dood bring, en hulle kom van ver af, waar is het, by daar in die komiekiese wereld. Julle enkie, daar by die see, kom hulle, en ons is so dankbaar dat hulle vandag by ons kan wees. Hier is besoekers uit Franshoek en uit Somerset West en uit Stellenbosch, en ons sê vir julle allemaal baie hartelijk welkom. Dit is lekker om julle hier te hee. Ek wil graag eers voor ons begin vir Johan van Wielig vraag. Hy is ons gemeentese financiële voorzitter en leier om net so een klein aankondiging en een beroep op julle te doen. Dominee Dani, dankie vriende. Ek wil net vinnig gesels oor die Strooidak Lofoffer Sondag 27 November. Julle sal sien in julle blaadjies is daar twee papiertjies, 'n briefie en ook 'n koevertjie. So ons plan is om die 27ste November 'n Lofoffer Sondag te hou. Nou net om het vinnig gou in konteks te stel, behalwe nou ons maandelikse dankoffers waaroor ons baie dankbaar is en ons deurkollektes wat ons op Sondag inneem, is daar eintlik drie groot geleenthede wat vir ons belangrik is om geld in te samel om ons begroting te laat klop. Die een is natuurlik die Holliston fees, en dan het ons ook die feesmark, en dan nou die lofoffer sondag wat die 27ste November is. So ek wil regtig vra dat u in gebed ook sal vra vir die Here wat die bedrag is wat u gaan moet bydra. Ons gedagte is dat dit 'n tiende offer is, en ons verwagting is dat ons ook dan nou hierdie geld gaan inkry, soos wat ek gesê het, om ons begroting uiteindelik te laat klop. So ek wil dit net op jou hart druk, die 27ste November. Baie dankie. Baie dankie Johan, ons sal daardie datum nie vergeet nie, ons sal hom op die hart dra. Psalm 103 begin met die woorde, loof die Here o my siel, en alles wat in my is, sy heilige naam. Loof die Here, moet nie een van sy weldade vergeet nie. Kom ons sing twee liedere, terwyl ons net so bly sit, wat dit sê, wat dit beaam, wat eintlik hierdie lied, hierdie woorde in 'n lied omskep. Oh,
Kom ons sê hierdie saam. Soos 'n wildsbok smag na water. My siel dors na God. Ons praat oor net een woord in die diens uit die Bybel en dis die woord Christen. Een van die beroemdste boeke in die Christendom is John Bunyan se boek The Pilgrim's Progress. Dit gaan van die pelgrim se reis en miskien onthou julle as julle die boek gelees het wat die pelgrim se naam is. Die pelgrim se naam is Christian. Christen. So ons gaan vandag oor die pelgrimstog van die Christen praat. En daarom gaan Grete nou eers vir ons 'n pelgrimslied sing. Wat sê ons is pelgrims. Ons is op pad. En ons naam is dalk Christen. Met die lig gesien
Susters en broers en kinders, ons groet mekaar in die naam van Jesus Christus die Here. Mag sy blydskap en sy vreugde deel word van ons bestaan en van ons lewe. Kom ons sing staande die lied Here Redder groot en magtig. Dit is goed as ons so saam is om te vra, wat wil God van my hê? Ons het baie keer die wet al gelees om te sê, dis wat God van 'n mens wil hê. Daar's baie mense wat vir jou voorskryf. In Jesus se tyd was daar baie mense met 1000 voorskrifte. En hulle het soveel voorskrifte gehad van wat hulle dink God wil hê, dat hulle mense met laste belaai het. En Jesus het hom vir al hierdie mense bietjie vererg. En toe sê hy vir die skare, hierdie woorde, Matteus 11, kom na my toe. Almal wat vermoeid en belas is. En hy praat hier van die laste wat al hierdie skynheilige mense op hulle lê. Kom na my toe, almal wat vermoeid en belas is. Ek sal julle rus gee. Neem my juk op julle. Leer gerus by my,
want ek is sagmoedig en nederig van hart. My juk is sag, my las is lig. Terwyl ons so bly sit, sing ons dit. Sint sag is sy juk, hy gee vermoeides die ware geluk. Hy is sagmoedig, nederig van hart. Hy skenk ons vrede, selfs in ons smart. Hy is my leidsman, hy laat my leef. Hy is oorwinnaar, hy is die Heer. Uit sy genade, liefde en trou, weet ons hoe God sy kinders behou. In so 'n diens is dit ook 'n goeie idee, dat ons vir mekaar sê, dat ons op een of ander manier gelowig is. En dit beteken nie ons glo almal presies dieselfde nie. In die psalms is dit duidelik, geloof het verskillende forme. Partykeer is dit oortuiging, ander keer is dit vertroue, ander keer is dit twyfel, ander keer is dit verlange, ander keer voel dit of jy buite staan. Ek gaan een belydenis lees uit die Bybel, die belydenis van Paulus in Filippense, en dan gaan ons agter hom, ons gaan staan, en dan sing ons agter hom iets aan, oor wat ons vermoed, wat ons probeer verstaan, van Christus. Hy sê, dieselfde gesindheid moet in ons wees, wat in Christus was. Hy het sy bestaan, op God gelyke wyse nie beskou as iets waarin hy moes vasklem nie, hy het hom selfs verneder, hy het die gestalte van 'n slaaf aangeneem, hy is aan ons almal gelyk. Hy het hom verder verneder, want hy het gehoorsaam geword tot die dood. Die vernedering van die kruis het hy voorkans gesien. Daarom het God hom tot die hoogste eer verhef, en om die naam gegee bo elke naam, sodat in die naam van Jesus elkeen in die hemel en op die aarde en onder die aarde is die knie sou buig en elke tong sou erken. En hier is sy belydenis: Jesus Christus is Here. Jesus Christus is Here. En as ons dit sê, dan sê ons dit tot eer van God die Vader. Kom ons staan, dan sing ons dit. Ons glo alleen in U, saamgebring deur U woord, versamel deur U gees, beskerm en versorg. Jesus is die Heer, aan U kom toe die Heer, heerlijkheid en ewigheid. Christus is die Heer. Kom toe die
heiligheid Christus is die Heer. Kom ons word net stil voor God en bid saam. Ons het dit bely, Here, dat in 'n wêreld vol nood is U by die wat ly. En ons sê, ons sal U daarin volg, maar ons weet nie eintlik hoe om dit te doen nie. Die pelgrimstog bly vir ons vreemd. Dit voel vir ons of ons die huis nie bereik nie, of ons rigting verloor. En daarom kom ons saam. Omdat ons hierdie verlange het na God, 'n verlange wat ons self nie begryp nie, 'n verlange wat ons van tyd tot tyd uit ons ongeloof en ons twyfel haal, om maar weer te soek en weer te vra. En Here, ons weet al soek ons, dan vind ons U nie altyd nie, want U is verborge. U is die onbekende. Maar ons dankie dat ons wel die vermoede het, dat al vind ons U nie, dat U ons vind. Dat U aanhou loop op ons spoor. Dat U aanhou roep ons op die naam. Dat U ons ken en ons liefhet. En ons vra dat iets van daardie verlange wat God na ons het, vanmôre by ons 'n weerklank mag vind. As ons hoor van mense wat hulle self Christene noem, dan wonder ons of ons deel is daarvan. En ons vra dat U ons ook daarin sal lei en sal help. Terselfdertyd vra ons, o God, dat U ons sal losmaak van ons eie belang, van net ons klein pelgrimsreis, ons verhouding tot God en mekaar, dat U ons ook die prentjie van die wêreld in nood sal wys, dat U die verlange en die pyn en die verwoesting wat aan die gang is op hierdie planeet aarde, dat U opnuut U kinders se harte daardeur sal aangryp en sal roer en ons wakker sal maak en biddend sal maak en begeerig sal maak om U te volg op hierdie pad deur die wêreld. Amen. Ons gaan blaai na Handelinge hoofstuk 11. Ek het 'n vorige keer gepreek uit Markus oor die woord Christus. En nou wil ek uit Handelinge 11. Petrus het gevra, toe Jesus sê, wie is ek? Toe sê hy, U is die Christus, die gesalfde. En nou wil ek, hê ons moet vanmôre 'n bietjie stilstaan, nie net by die woord Christus nie, maar by die woord Christen of Christene. En ons lees uit Handelinge hoofstuk 11, vanaf vers 19. Die verhaal begin in Handelinge in Jerusalem. Jesus is in Jerusalem gekruisig. In Jerusalem wag hulle. In Jerusalem word hulle begeester. In Jerusalem begin hulle praat en preek. En dan skielik is daar 'n verskriklike ontbranding van woede. En dan staan daar in vers 19, deur die vervolging, wat na Stefanus se dood ontstaan het. Stefanus was die eerste diaken, en die mense het hom gegryp en met klippe doodgegooi. Toe is die gelowiges uit mekaar gejaag. Party van hulle het na Fenisië, Cyprus en Antiochië toe gegaan. Maar hulle het die woord aan niemand anders as die Jode verkondig nie.
Onder die vlugtelinge was daar sekere mense wat van Cyprus en Sirene afkomstig was en in Antiochië gekom het en daar ook aan die Grieks sprekendes die evangelie van Jesus die Here verkondig het. Die Here het die gelowiges gehelp sodat daar baie mense tot geloof gekom het en hulle tot die Here bekeer het. Voordat ons verder lees, sit net vir my daai eerste prentjie aan dat julle net sien waar is Antiochië. Jerusalem is daar onder, Antiochië is daar bo. Antiochië het toegelê so aan die randjie van Sirië. Sirië is waar al die verskriklike verwoesting nou gebeur. Op die oomblik is Antiochië nou nie meer bestaan nie, so nie, hy is nou Antakia en hy is deel van daardie gebied. Turkije. Maar nou wil ek graag vir julle sê, toe hulle van Jerusalem gevlug het na Antiochië toe, was dit 'n baie, baie belangrike gebeurtenis. Wys net vir ons die volgende prentjie ook. In die Romeinse Ryk was daar net 3 verskriklike belangrike stede. Natuurlik Rome, daar in Italië, Alexandria in Noord-Afrika en dan Antiochië. Dit was die 3 groot stede van die Romeine. En van daar af is al die handel bedrywe. En Antiochië was 'n geweldige groot handelsstad. Hy lê daar ook. Hulle kan sien, hulle kies hulle stede so by die see, want hulle is besig om handel te drywe. En hierdie is een van die heel belangrikste stede in die geskiedenis van die Christendom, Antiochië. Van daar af het die apostolaat gebeur. Van daar af, die mense is nie uitgestuur vanaf Jerusalem om die evangelie te gaan verkondig nie. Hulle is van Antiochië af, het hulle uitbeweeg. Daar van die seedorp af, het hulle oor land en oor see, het hulle gegaan om die evangelie te bring. So ons kan sê, dit is geweldig belangrik hierdie stad. So kom ek lees nou net, hou maar die prentjie, of nie, hallo maar af, ons weet nou waar Antiochië is. Ek lees nou net vir julle verder wat daar gebeur. Baie mense het toe in Antiochië tot geloof gekom. En die berig hieroor het die gemeente in Jerusalem bereik. Toe stuur hulle vir Barnabas na Antiochië. Toe hy daar kom was hy bly om te sien hoe God in sy genade onder hulle gewerk het. En hulle aangespoor het met hart en siel aan hom getrou te bly. Barnabas was 'n goeie man, vol van die Heilige Gees en 'n vaste geloof. Aansienlike groep mense is tot geloof in die Here gebring. En toe is Barnabas na Tarsus toe, om vir Saulus te gaan soek. Julle weet wie Saulus, dis uiteindelik die beroemde Paulus. Toe hy hom kry, het hy Paulus na Antiochië gebring. En hulle twee het 'n hele jaar lank saam in die gemeente gewerk en baie mense onderrig. In Antiochië is die gelowiges vir die eerste keer Christene genoem. En daaroor wil ek sommer vanmôre met u bietjie praat. Oor die feit dat die gelowiges skielik genoem word Christen. En miskien as iemand vir u vra wat se geloof behoort jy aan? Sal jy sê ek is 'n Christen. Wat beteken die naam? Ons kan nooit begin by die naam Christen om dit te verduidelik nie. Ek moet begin by 'n ander naam. Die naam Christus. So as jy praat oor Christen, moet jy eers praat oor Christus. Want die naam Christen is afgelei van Christus. Die naam Christen beteken ek behoort aan Christus. En die woord Christus, die naam Christus, is so belangrik. Deur die eeue het Christene die naam oor en oor geskryf, sommer oral. Op elke kerkmuur het hulle geskryf Christus. En op in die grotte daar waar hulle weggekruip het, het hulle Christus se naam geskryf. Wys vir ons die prentjie van ons kerkboek. Ons sing nie so baie die liedboek nie. Ons het ook nie meer liedboeke nie. Ons sing mos van die blaadjie af, is in orde. Maar op die liedboek is daar die teken. Daar die teken, wat lyk soos 'n X en het lyk soos 'n P, wys vir ons die volgende ene,
is eintlik die eerste twee letters van Christus se naam. Daardie X is 'n G. En die P is 'n rou. So daai teken wat op julle boeke staan, wat voor in ons Bybels staan, wat op 101 kerkmure staan. Jy kry kerktorings waarop dit staan. Onthou, dit is Christus se naam. Wys maar die volgende prentjie ook. Daar sien 'n mens dit. Christus. In Grieks is dit Christus, in Latijn, in Afrikaans is dit Grieks is dit Christos, in Latijn en Afrikaans praat ons van Christus, maar dis die X en die R. Dit is Christus se naam, wat ons oor en oor sê. En nou vanmôre praat ons oor die naam wat verwant is daaraan. Christene. Nou die naam Christus kom baie in die Bybel voor. In die Ou Testament kom dit voor in die begrip Messias. Gesalfde. Dit is alles wat Christus beteken. Maar in die Nuwe Testament kom, en van die hele Bybel, kom die naam Christen net 3 keer voor. En die een persoon wat het gebruik in 'n brief, Paulus het nooit eens die naam in een van sy briewe gebruik nie, maar Petrus gebruik die naam Christen. Hy sê, as iemand ly, omdat hy 'n Christen is, en dan praat hy oor Christene se lyding. De tweede keer kry jy dit waar een tamelike vyand van die Christendom die naam Christen gebruik. Koning Agrippa is besig om met Paulus te praat. Agrippa is een van die Herodese. En as Paulus so met hom praat en almal luister, dan sê Agrippa nader aan, weet jy wat, jy beweeg my amper om 'n Christen te word. Nou ek dink hy dit heel sarkasties gesê. Hy het gesê, moet nou nie te lang praat nie, en nou word ek ook 'n Christen. En daarvoor is ek dalk nie lus nie. Maar dan die derde keer, en dis wat ons gelees het, in Antiochië, in hierdie midde wêreldstad, is daar 'n groepie mense, wat so verbonde raak aan die Christus figuur. Hulle het gevlug uit Jerusalem, na Stefanus doodgemaak is, vermoor is, toe vlug hulle, en Paulus kom by, en Barnabas kom by, en hulle praat met mekaar vir 1 jaar lank. En toe sê hulle, wat sal ons onsself noem? En toe is dit logies, ons is verbonde aan Christus, ons noem onsself Christene. Hulle het ook ander name gehad, hulle het gepraat van die mense van die weg, daar was skeldname, in Handelinge kry die skeldnaam, die sekte van die Nasareëners en so aan. Maar die Christennaam, dit is die belangrikste naam. Dit is 'n geëerde naam. Partykeer is dit 'n naam wat verag word en van wat verwerp word. Maar die betekenis van Christen moet jy altyd gaan haal by die begrip Christus. Die persoon wat in sy brief skryf Christen, dis hy, Petrus, wat ook die woord Christus gebruik het. Toe Jesus sê, wie sê julle is ek? Wie sê die mense is ek? Hulle sê, die een sê, is daai profeet, en hierdie een sê, is 'n wonderwerker, en hierdie een sê dit, en daai een sê dat. En hy sê, maar julle, wie sê julle is ek? En Paulus sê, u is die Christus, die gesalfde. Nou in die Ou Testament is baie mense gesalf, die konings, die profete, die priesters. Almal van ons deel aan salwing. As God vir jou iets gee in jou lewe, dan kan jy dit 'n salwing noem. Maar dan is daar die een wat genoem word die gesalfde. Die een wat vir wie hulle wag deur die eeue. Hulle het 'n hinkering na die een wat so vir hulle kom wys, kom bewus maak van God. Want broers en susters, daar is 'n verlange na God in mense se harte. Maar die Bybel sê, niemand het God ooit gesien nie. Ons praat baie maklik oor God, maar ons praat nonsens oor God. Maar Christus het met sy lewe, en selfs met sy sterwe en sy woorde, so opgetree, dat ons gevoel het, God word vir ons sigbaar. Sonder Jesus sien jy net spoke en demone en gekhede. Maar as jy na hom luister, dan sien jy die gesig van die Vader.
Ons het vanmôre ook geluister in die lied wat sê, God is ook die moeder. In Jesaja staan dit, God is een moeder. In die rest van die Bybel, baie plekke, God is die vader. Dan sien ek die deernis en die ouerskap, die nabyheid van God. Jesus praat so met hulle, dat hulle begin voel, maar hy is Godse kind. Maar as hy aanhou praat met hulle, voel hulle, maar ons is ook Godse kinders. Soos hy met ons praat. Naby Christus, daar kry die woord Christen betekenis. Christen beteken, ek is vasgebind op een of ander manier aan Christus. Ek het deel aan die salwing. Godse gees is ook in my lewe teenwoordig. En as ek wegbeweeg van die bron van Christus, dan verloor ek al my integriteit en al my geloofwaardigheid. En dis die probleem in die wêreld, broers en susters, dat Christene soms baie ver wegbeweeg van Christus af. Ons vergeet ons herkoms. Ons gaan weg van die bron af. En daarom as jy na die wêreldgeskiedenis kyk, dan moet ons Christene partykeer ons koppe laat hang in skaamte. In Christus se naam is daar al soveel onreg in hierdie wêreld gepleeg. In sy naam is mense vervolg en om die lewe gebring. In sy naam was daar brutale inquisities. In sy naam was daar en is daar rasisme wat jy nie uitgeroei kry nie en dan word het nog gebind op 'n manier aan Christenskap. In sy naam word oorloë gemaak. In sy naam word haatlikhede teenoor brose mense uitgespreek. In sy naam word liefdeloosheid partykeer gepleeg. Partykeer gaan dit so ver. Ek dink aan die 30er jare in Duitsland was daar 'n groep protestante wat Hitler gevolg het. En hulle het hulself genoem die Duitse Christene. Dit was hulle naam. Ons is die groep in die kerk wat sê ons staan op vir Hitler. Ons staan op vir wat hy voorstaan. En ons noem onsself die Duitse Christene. Hulle het 'n vlag gehad, en ek het die vlag op die, ek het hom nie gestuur vir Morini, want nadat ek gekyk het na die prentjie, toe voel ek, dit maak my te seer, ek kan die prentjie nie eens wys nie. Dit is 'n prentjie van 'n kruis, en in die middel van die kruis, die swastika, die Duitse Christene, so is daar in elke volk Christene, wat 'n ander waarde het in die middel van hulle harte en die middel van die kruis. Daarom word vertel van Gandhi, ek weet nie of het waar is nie, dat hy gesê het, maar hy het dit gesê, dat ek het achting vir Christus. Dit het hy baie gesê. Hy het homself by geleentheid ook gesê, al is ek 'n hindoe, is ek ook 'n Christen. Maar hy het gesê, al het ek achting vir Christus, sukkel ek met die Christene. Gee my Christus, maar hou maar die Christene. En dan het jy baie mense, dink aan Bertrand Russell se boek, wys net vir ons daai prentjie, wat die hele boek sal skryf, Why I Am Not a Christian, is die boek wat ek al op my universiteitsjare gelees het, hy staan nou nog op my rak en ek het om hierdie jaar weer gelees, waarin iemand een hele boek wy daaraan, om te sê hoekom ek nie 'n Christen is nie en hoekom ek nie 'n Christen wil wees nie. Maar gelukkig is daar baie Christene aan die ander kant, wys ons net nog 'n boekie, byvoorbeeld Hans King, Duitse katholieke teoloog, wat 'n boekie geskryf met die titel On Being a Christian, en toe jare later, toe skryf hy boekie Why I Am Still a Christian, eindelijk een antwoord oor op die boek wat sê Why I Am Not a Christian. Jy sien, dit is nie vanselfsprekend om 'n Christen te wees. Soms is ons ontnugter met die Christen. Soms voel ons moet ons heil elders gaan soek. En juist dan troos het ons as iemand sê, Why I am still a Christian. En miskien sit jy vanmôre hier en jy het al baie gewonder, assosieer ek my nou regtig met die regte groep deur myself 'n Christen te noem. Miskien kan jy vanmôre
of 'n middag of 'n aand saggies sê, I am still a Christian. Ek is nog verbonde aan Christus, want om te sê ek is 'n Christian beteken nie jy is iets spoggerig nie. Dit beteken nie jy sê is beter as al die ander ouens in die dorp nie. Dit beteken nie jy moet nou op 'n bepaalde manier geld kan maak nie. Asof die Christenskap 'n verhandelbare ding is, is wat dit baie keer aangebied word nie. Christenskap beteken net een ding, dat ek verbonde is aan Christus. En dis wat Paulus oor en oor sê, hy sê, nou goed, hy het die Christene vervolg aan die begin, hy het Christus vervolg. En toe word hy deur Christus self gekonfronteer en hy word toe 'n Christen. En hy raak verbonde aan hierdie man wat hy vervolg het. En nou op baie maniere praat hy oor wat 'n Christen is. Hy sê, julle behoort aan Christus. Hy sê, alles wat vir my wins was, ek gee dit prys om Christus te ontvang. Ek wil in hom bevind word. As jy my soek, kan ek nie naak voor God kom staan nie. Dan is ek verlore. Ek wil in Christus bevind word, sodat ek hom kan ken. Ek wil die krag van sy opstanding beleef. Ek wil my vereenselwig met sy lyding. Hy sê, as iemand in Christus is, is hy 'n nuwe skepsel. Hy sê, Christus woon in my, hy leef in my. Die Heilige Gees is besig met 'n inentingsproses om Christus stukkie vir stukkie in my lewe 'n werklikheid te maak. Vir my is die lewe Christus. Ek is in hom, hy is in my. Dis ondenkbaar dat jy my los kan maak van Christus. Dit bring my by 'n baie moeilike vraag, net so 'n terloopse vraag wat ek nie gaan probeer antwoord nie, maar wat ek net in julle midde los. Beteken dit dat alle mense wat dus nie Christene is, of wat hulle self nie Christene noem nie, dat ons die reg het om hulle af te skryf, te sê, goed, met ander woorde, as jy nie 'n Christen is nie, jy's 'n Jood, of jy's 'n Moslem, of jy's 'n Boeddhist, of jy's 'n buitestander, dan is jy by voorbaat afgeskryf, vir ewig en altyd. Ek kan dit in elk geval nie so verstaan nie, want ek werk met die evangelie van Jesus Christus. Die evangelie is die goeie nuus. Dis die uitnodiging. Ons begin altyd by die klein groepie. So lief het God my gehad, dat ek gered is. Die Bybel begin by die groot, so lief het God die wêreld gehad, dat hy sy seun gegee het. En daarom as ons so praat oor Christenskap, moet ons dit sien, die goeie nuus as 'n uitnodiging. Moet dit nie sien as 'n sleutel waar jy mee loop en die deur toesluit vir al die ander mense nie. Moet dit nie sien as 'n deur wat ons toedruk nie. Hierdie is die uitnodiging tot genade om in die goeie ruimte van God te kom staan. Daar's 'n Engelse boek in die methodistiese hymnboek wat sê there's a wideness in God's mercy like the wideness of the sea. There's a kindness in his justice which is more than liberty. But we make his love too narrow through false limits of our own. And we magnify his strictness with a zeal he will not own. Maar terug na Christenskap. Christenskap beteken dus in die eerste plek, ek is verbonde aan Christus. En dan wil ek net afsluit deur te sê, dit beteken ook, ek volg Christus. Ek is 'n pelgrim en ek volg in die voetspore van Jesus. En dis nie so eenvoudig nie. Dostojewski skryf in sy boek oor die broers Karamazov. Die ene is 'n priester, die ander is ateës. Dan is daar net so 'n jong gelowigetjie tussenin en so aan. Hulle redeneer die hele tyd oor Christus en wat dit beteken om Christus te volg. Uiteindelik kom hulle almal agter. Dis eintlik onmoontlik om Jesus te volg. Dis nie vir jou en my moontlik om by te hou nie. As 'n ou kerkvader wat iemand het vir hom gesê, wat is 'n Christen? Toe sê hy, 'n Christen is iemand wat Jesus volg. Maar terwyl hy Jesus volg, stroom die trane oor sy wange.
want hy kan nie byhou nie. Die meester loop te vinnig. Om Jesus te volg is nie so eenvoudig nie. Augustinus, groot teoloog kerkvader, het gesê oor hierdie navolging, Jesus het saggies gepraat, hy het ons liefde opgewek, en ons het uit die hoek van die oog iets gesien, soos in 'n verf echo het ons iets gehoor, maar het was genoeg om verlange by ons te wek, en ons het achter hom aangehardloop. Al raak ons baie keer achter, en ons raak nie net achter, nie, ons doen ander dinge ook. Die een wat saam met Jesus loop, maar hom verraai met 'n soen, die een is ook maar altyd by. Ek wil afsluit deur te sê, dit gaan nie net oor 'n klein belydenis nie, dit gaan oor jou lewe. Die woord navolging kan ons baie maklik afwater. Party mense dink navolging beteken, jy moet net so 'n bandjie hê, waarop staan, what would Jesus do? Nee, jy kan maar die bandjie dra, maar dis nog nie navolging. Te sê, what would Jesus do? Wat sou Jesus doen hier, wat sou Jesus doen daar? Navolging gaan baie dieper as om so 'n vraag te vra. Navolging het te doen met die dra van Christus se kruis. Dit is wat Dietrich Bonhoeffer, die teoloog, gesê het in die Tweede Wêreldoorlog. Hy het vir sy gemeente gesê, navolging is nie net klein duitjies en duitjies nie. Julle moet betrokke raak by God se leiding in die wêreld. Julle moet Jesus se kruis dra. En dit is wat navolging dus beteken. In 1944 was hy in die tronk, in 1945 is hy vermoor deur die nazi's. Want toe hy in die tronk is in 1944, toe skryf hy vir iemand 'n brief, 'n vriend van hom, oor navolging, oor christenskap. En hy vra maar, wat is 'n christen? Sy vriend vra hom, verduidelik vir my wat 'n christen. En hy sê toe, 'n christen is iemand wat wil waak saam met Christus. Soos toe Jesus gesê het, waak saam met my in die tuin van Getsemane. En daarmee sluit ek af, hy sê, ek het enkele ontdekkings gemaak oor die lewe, en ek ontdek het nog steeds, net deur voluit in hierdie wêreld te leef, leer 'n mens om 'n gelowige te word. Jy gaan nie ergens op 'n hoop sit en 'n gelowige word nie, jy moet leef, dan word jy 'n gelowige. Hy sê, 'n mens moet geheel en al afstand doen van die poging om iets besonders van jouself te maak, of het nou 'n heilige is, of 'n bekeerde sondaar, of 'n kerkmens vol vroomheid, 'n mens vol geregtigheid, of vol ongeregtigheid. Hy sê, met leef in die wêreld bedoel ek, om sonder reserves die lewe se pligte, probleme, suksesse, mislukkings, ervarings, verleenthede te omhels en te beleef. Wanneer ons dit doen, werp ons ons in God se arms. Dan neem ons net ons eie leiding in die wêreld ernstig op nie, maar God se leiding. So waak ons saam met Christus in Getsemane. Dit, dink ek, is geloof. Dit is bekering. So word jy 'n mens en 'n Christen. Om 'n Christen te wees, beteken jy reageer op Christus. Wys vir ons die laaste prentjie. 'N Vrou in Australië, Margaret Eklund, het 'n prentjie gemaak, en ons sien, daar's duisende skilderye van Jesus. Maar wat van haar prentjie merkwaardig is, jy sien Jesus net van agter, die een hier by ons. Wie sy gesig ons nie sien nie, dit is Jesus. En ons sien die mense om die tafel, vrou met 'n babetjie in die hande, mense wat na hom luister uit alle oorde, hulle is besig om te antwoord, ons sien eintlik die respons op Christus. Dit gaan nie net oor Christus nie, maar dit gaan na jou vraag, wie is Christus vir my? Hoe respondeer, hoe antwoord ek op Christus? En hierdie mense om hom is nie netjies ingelit nie. Hulle is allemaal anders en uiteenlopend. Dis chaoties, dis roerend. En dan is daar 'n teken op die tafel, die teken van die wyn en die brood. Dis 'n teken
wat sê, ek het myself vir julle gegee en julle raak betrokke by my leiding in hierdie wêreld. Daar is natuurlik nog 'n teken dat ons aan Christus behoort. En is die teken van die doop. Wat ook sê, as ek hierdie brood en hierdie wyn eet, sê ek, ons is Christene wat dit doen. As jy die teken van die doop ontvang, dan is dit die teken dat jy 'n Christen is, wat jy ontvang. En ons gaan dit nou sien en belewe, dankie. Voordat ek die doopouers na vore roep, gaan ek vir Dani vra om vir ons 'n gebed te sing. Die gebed sê dood eenvoudig, Heer, ek wil 'n Christen wees. Ek wil soos Jesus wees. Hallo. Heer, ek wil 'n Christen wees. Diep in my hart, diep in my hart. Heer, ek wil 'n Christen wees. Deep in my heart, deep in my heart, Heer, ek wil 'n Christen wees, deep in my heart. Dankie. Ek wil graag vir Dylan en Colette Victor nooi om na vore te kom om die teken van die doop vir hulle kindjie te ontvang. Welkom Colette en welkom Dylan en daar is die mooi gesinnetjie op die bord. Ons is so bly dat julle saam met ons is. In een van ons belydenisskrifte is een van die heel beroemdste vrae. Die vraag, wat is jou enigste troos in lewe en in sterwe? En die antwoord is dat ek nie aan myself behoort nie. Maar aan Jesus Christus, my saligmaker, wat my gekoop het, wat my sy eiendom gedoen het. Die doop wat ons vandag bedien, is 'n teken daarvan. Die doop is 'n teken dat ek aan Jesus Christus behoort. Soos wat jy 'n teken kan sit op iets wat sê, dit is myne. So is die doop, hierdie teken. En is 'n teken wat nie net volwassenes ontvang nie, baie volwassenes ontvang dit.
Maar in die Bybel sê God nie net 'n kind moet wag tot hy eendag kan bely en eendag kan dit en eendag kan dat nie. Ons sien van die begin af dat Paulus het in Antiochië en oral nie net 'n man wat tot geloof gekom het gedoop nie, maar sommer hom en sy huisgesin. Want God sê welkom, ook die kind wat nog nie verstaan nie. Onthou julle, ons het in die ou dae gesê, as jy doop, wat gebeur vandag? En sê ons nie, die kind kry sy naam. Dit is natuurlik verkeerd, die kind het klare naam. Maar toch is die naam baie, baie belangrik. Want hierdie naam wat julle kind gaan kry, wat noem ons daai naam? Ons noem het nie sy first name nie, ons noem het sy Christian name. Hoekom? Because he's a Christian. That is why he has a Christian name. If he's not a Christian, then you shouldn't talk about my Christian name. Then I only talk about my first name. But this is his Christian name. And that is why baptism is also called christening. Proclaiming that he is a Christian. That he is bound to Christ. En nou wil ek net vir julle geheim vertel, hierdie twee mense se seentjie wat gedoop word, het twee baie mooi name. Sy naam is Adam Levi. Two biblical names. Adam beteken mens. Man, dit hou ook verband met Adama, die aarde, die grond. So, dit beteken human, man. En die woord Levi beteken om vasgeheg te wees, attached to God. In the Bible, all the priests came from one tribe, the tribe of Levi. En Levi is die enigste groep wat nie grond gehad het, want hulle het gesê, God is ons grond. Ons grondgebied is God. But now Levi will be his Christian name, his name as a Christian. Ek wil graag vir julle die volgende vraag stel. Dylan en Colette, do you believe that through Christ we belong to God? Do you believe that our children are included in this covenant, that they are God's people? Do you wish your son to be baptized as a Christian and as a member of the Christian community? How do you reply? Ons wil graag vir Adam, Levi, Victor nou binnenbring, maar kom ons sing daar die lied. Daar is 'n liedjie wat ons kan sing, wat sê dat Jesus die kinders aanneem tot sy eie. Ons bly net so sit. Neem ons kleine kinders met 'n hart vol liefde aan. Niemand wil dit verhinder, laat al nou na Jesus gaan. Of die Heere loof om almal, halleluja, amen. Hallo, ons sê ook welkom vir broer en vir klein pragtige Emma. Ek het Emma ook gedoop 'n klompie jaar terug in Bloubergstrand, nie waar nie. En ons sê welkom vir die ouers wat ook saam is hier vandag. Julle kan maar vir Levi nader bring. Staan julle al twee, Marie. Adam, Levi, Victor, I baptize you in the name of the Father and of the Son and of the Holy Spirit. Amen. Here is sy naam is Levi.
Hy is 'n Christen. Hy is u kind. Sorg asseblief mooi vir hom en sy ouers en almal wat vir hulle lief is. Vir klein Emma en ons almal hier by mekaar. Ons vra dit in Jesus se naam. Amen. Wys om 'n bietjie vir die mense. Wys om. Baie dankie. U kan die Here nou eer met die liefdegawes en daarna sluit ons af met die slotlied. Ons behoort aan U, o God, en daarom behoort alles wat ons besit ook aan U, en ons wil U daarmee dien. Ons vra dat U dit sal ontvang en dat dit sinvol bestee sal word in hierdie wêreld. Amen. Ek kan nou, voordat ons afsluit met die laaste lied, daarom nou net nie nalaat. Anneke het vir my kop geskud, ek moet nou nie, maar ek het nou eers gehoor dat Anneke nie wou verjaar. Bekker se vrou, daar sit hulle met die, en ons moet daarom ons blydskap sê. Dis so lekker. Kom ons sit net so, dan sing ons sommer 'n gebed vir haar ook. Laat die Heer u seën op haar dag. Laat die Heer u seën op haar dag. Sait Sion haar bestraal, U wat beveel en dit geskied, wil Heer U sien oor hul gebied. Ek het gesê, Christen het te doen met Christus, kom ons staan en dan bely ons dat Jesus die bron is van ons krag en ons vreugde. Jesus bron.
bevestig van my geloof. U is vol genade waarheid, u my heiland, Heer en Hoof. Ja, ek is u eiendom, u die Seun het gekom, as gestuurde van die Vader, is u self die weg na hom. Susters en broers en kinders, almal hier, luister, die vrede van God, wat alle verstand te bowe gaan, sal oor julle harte en julle sinne die wag hou in Christus Jesus.